Ek het hierdie hele week rondgeloop met 'n vraag. En dit het my baie gepla, ek het baie gewonder oor hierdie vraag en dit is, hoe kan ek God se stem beter hoor? Hoe kan ek God se stem herken tussen en bo al die ander stemme in my lewe? Jy weet, ek weet God praat permanent. Ek weet daar is verskillende maniere oor hoe God praat, maar soms voel dit vir my asof ek nie sy stem kan hoor nie. Soms voel dit vir my asof ek nie altyd mooi kan hoor nie, want daar is soveel ander stemme in my lewe en ek kan nie God hoor nie. Het jy al so gevoel? Het jy al vrae gevra, Here, praat met my, Here, ek kan U nie hoor nie, Here, ek wil U stem duidelik hoor. Nou soos wat ek deur hierdie week net hierdie vrae gevra het, het die Here goed oopgebreek vir my en ek wil dit graag met jou deel en miskien ek hoop dat dit jou gaan help soos wat dit my gehelp het. Nou die tema van vandag se boodskap is wanneer ek in my uitkyktoring staan. Wanneer ek in my uitkyktoring staan. Nou daar's 'n baie bekende gedeelte in Eksodus waarna ons gaan kyk waar God met Moses gesels. Nou klein bietjie agtergrond. Moses was 'n Hebreëse man gewees, maar hy het groot geword saam met Egiptenare. Hy het groot geword in die paleis, hy het groot geword met die beste klere, met die beste kos, met die beste onderrig en vir 40 jaar lank het hy geleef as 'n Egiptenaar. En eendag loop hy en hy sien hoe 'n Egiptenaar, Hebreëse man, besig is om te slaan, want natuurlik, hulle was slawe gewees, hy het seker nie iets gedoen, hy het iets gedoen wat hy nie moes nie, of hy nie hard genoeg gewerk nie, en hier slaan hy hom, en Moses, sy agressie neem oor, en hy maak die persoon dood. Hy begrawe hom, en soos wat hy hom begrawe het, het hy nie agtergekom dat mense hom raak gesien het nie, maar mense het hom wel raak gesien. En in die hele proses het hy bang geraak en hy het gevlug vir sy lewe uit Egipte uit. En toe het hy vir 40 jaar lank geleef as 'n skaapwagter. En eendag, dit was 'n normale dag. Kom hy by 'n brandende bos uit en hierdie brandende bos begin om met hom te praat. Hier is 'n gedeelte van die gesprek wat God en Moses gehad het. Ek lees dit hier in die Engels. Exodus 4 verse 2 to 4. God said to him, "What is in your hand?" And he said, "A staff." Then he said, "Throw it on the ground." So Moses threw it on the ground and it became a living serpent like the royal symbol on a crown of Pharaoh. And Moses ran from it. But the Lord said to Moses, "Reach out your hand and grasp it by the tail." So he reached out his hand and caught it. And it became a staff in his hand. Hier loop hy. En God vra vir Moses, "Wat is in jou hand?" Hy sê, "Wel Here, dit is 'n herderstok. 'n Herderstok is in my hand." En die Here sê vir hom, "Okay, vat die stok en gooi dit op die grond neer. Gee die stok vir my." En hy vat die stok en hy gooi dit voor die Here neer en soos wat hy dit neergegooi het, verander die stok in 'n slang. En ek hou daarvan hoe die skrif, hierdie vertaling dit sê, "And Moses ran from it." Dink net, partykeer mis ons die klein menslike dele in die Bybel. Dink net, jy het 'n stok neergegooi en die stok het verander in 'n slang. Ek sou ook ver weggehardloop het. Ek hou nie regtig baie van slange nie, maar as ek iets soos dit gesien het, sou ek weggehardloop het. Ek sal nooit weer teruggegaan het na die slang of na die bos toe nie. Ons weet nie hoe ver het hy gehardloop nie. Ons lees net, hy het wel teruggekom en soos wat hy teruggekom het, sê God vir hom, "Gryp dit by die stert
En soos wat hy dit gegryp het, het dit weer verander in 'n herders stok. En wat baie interessant is, is dat hierdie herderstok baie meer is as net 'n stok. Dit verteenwoordig drie goed. Die heel eerste ding wat dit verteenwoordig is, sy identiteit. Dit is sy identiteit. Die tweede ding is, dis sy inkomste, en die derde ding is, dit is wel sy invloed. Jy sien, as jy vandag iemand in 'n hospitaal sien, met 'n Bybel onder die arm, en hy loop en hy gaan besoek mense, neem ons aan, dis dalk 'n dominee of dis 'n pastoor. Dit is die teken van sy identiteit, wie hy is, wat sy werk is. As jy wel in die kombuis in kyk en jy sien iemand met 'n wit wiekie op, jy neem aan, dit is dan die chef. As jy iemand sien wat rondloop buite met 'n blou overall aan en hy's bietjie vuil en daar's merke op, daar's grease oral, neem ons aan hy werk dalk met karre, hy werk dalk met masjiene. Hy's dalk 'n mechanic. En so, as Moses rondgeloop het, het almal hom herken as 'n skaapwagter. Dit was sy identiteit gewees. Die tweede ding is dat dit sy inkomste verteenwoordig het. Vandag belê ons ons geld, vandag lê ons geld in die bank of waar ook al jy jou geld vertrou, dat dit kan vermeerder, dat dit kan vir jou werk, maar in daai tyd het hulle nie iets soos dit gehad nie. In daai tyd, in die antieke wêreld, as jy gekyk het na iemand anders se lewe, kon jy sien wat hy het en dan kan jy sy rykdom meet. So Moses het rondgeloop en sy skape was by hom en so mense het gesien, dit is sy inkomste, dit is wat hy besit, hy is so ryk. Die derde ding is, dit is sy invloed. Soos wat hy in die gemeenskap is, weet hulle, ons moet 'n vleisie gaan koop by Moses. Dit was sy invloed gewees op die gemeenskap. Soos wat 'n dier wou kom en hy wou die skape eet en verwoes, wat het hy gedoen? Hy vat sy herderstok en hy beklei en hy slaan die wilde diere af. Hier kom God en hy sê vir hom, gooi die stok neer voor my. En iets wat dood was, verander in iets wat lewendig is. So leer ons dat ons op 'n plek moet kom, dat ons identiteit, ons inkomste, en ons invloed neer moet lê voor God, want in ons hande is dit dalk dood, maar miskien, net miskien, as ons dit vir die Here gee, raak dit lewendig. Dit is so interessant, die oomblik toe Moses dit weer terugvat in sy eie hande, verander dit weer aan 'n stok, iets wat dood is. Dit gebeur in ons lewe ook. Die oomblik as ons iets vir die Here gee, dit vat dalk tyd. Maar dan gaan God dit lewendig maak. Maar dan vat ons dit weer terug in ons eie hande en dan maak ons 'n gemors daarvan. Baie interessant, as jy verder gaan lees, praat dit nooit weer van Moses se staf nie, Moses se herderstok nie. Nee, dit sal praat van God se stok, God se staf. Waar ook al Moses toe gegaan het, het die wonderwerke gevloei. Dit was 'n teken gewees van God se hand. Waar ook al hy hom gedra het, het goed gebeur. Die pla, die see, en tot, toe daar geveg is, wanneer ook al Moses die stok bo sy kop gehou het, het die Israeliete gewen, maar die oomblik toe hy dit laat sak het, het die Israeliete verloor. En so is dit ook 'n teken, die oomblik as ons hierdie stok, wat God aan ons toevertrou het, laat sak en wie in ons eie hande in neem, gaan goed nie uitwerk in ons lewe nie. Nou wat het dit uit te waai met hoe om God se stem te hoor? Ek dink dit is die sleutel om in die gesprek in met God te gaan. Wanneer ook al ek en jy na God toe gaan om te sê, Here, ek wil nou by u hoor, ek wil nou by u leer en ek kom lê my lewe voor u neer. Ek wil hê, Here, dat u met my moet gaan praat oor my identiteit, my inkomste en die invloed wat ek het. Here, ek wil u hoor. Weet jy wat, nee? Baie keer gaan ons in die gesprek in met God
En ons vra, hoekom hoor ek nie sy stem nie? Wel, miskien is dit, omdat ons stem, die eie ek, dit wat ons wil hê, die stok in ons hand, groter en sterker, en Godse stem op daai oomblik oorheers. Miskien gaan jy al in die gesprek in met God, met al klaar jou planne, met al klaar jou idee van wat God vir jou moet sê. En so as die Here vir jou sê wat jy nie wil hoor nie, en sê nie, is hier Here nie, ek hoor nie die Here nie, die Here praat nie met my nie, ek ervaar nie die Here nie, maar miskien, vra jouself die vraag, ek hier die hele week, John, het jy jou identiteit neergelê, het jou inkomste neergelê, het jou invloed neergelê, voordat jy met God kan gesels? En toe ek het begin doen het, toe het ek sy stem meer duidelik gehoor. Daar's 'n baie mooi skrif in James, James 4 verse 3. And even when you ask, you don't get it because your motives are wrong. You want only what will give you pleasure. So. Die sleutel om in die gesprek in te gaan met God is om ons lewe neer te lê. Ons identiteit, ons inkomste en ons invloed. Nou, hoe doen ons dit prakties? Hoe hoor ons prakties van die Here af? Ons gaan kyk na 'n gedeelte in Habakuk vandag. Nie baie mense ken vir Habakuk nie, nie baie mense weet regtig wie hy was nie. Habakuk was 'n profeet gewees en 'n mens kan sy boek kry hier aan die einde van die Ou Testament. Dit is 'n baie klein boek. Wat interessant was, hy was 'n profeet, so 'n profeet se werk is om namens God met die mense te praat. Maar as jy hierdie boek gaan lees, sien ons nie dat hy woord gee vir ander mense nie. Nee, Habakuk die boek is eintlik hierdie gesprek tussen God en die mens. En Habakuk het geworstel met 'n paar goed. Hy het paar vrae gevra, soos wat ons elke dag doen. So ons kan baie onsself identifiseer met hom. Hy was nie altyd seker oor wat God wou doen nie. En so leer ons by hom hoe om te bid. Kom ons lees hierdie gedeelte en dan gaan ons verder gesels. Habakuk 2 vers 1 tot 2. Ek gaan in my uitkyktoring staan, my plek inneem op my wagpos in die muur. Ek wag om te sien wat die Here vir my gaan sê, wat sy antwoord op my klagte sal wees. Toe het die Here geantwoord: skryf my antwoord, die visioen, in groot duidelike letters op klei tablette, sodat iemand wat verby hardloop dit kan lees. Ek gaan dit in die Engels lees. I will climb my watchtower and wait to see what the Lord will tell me to say and what answer he will give to my complaint. The Lord will give me this answer. Write down clearly on clay tablets what I reveal to you so that it can be read at a glance. Nou kan ons by nommer 1 skryf. Die heel eerste ding wat ons moet doen om God se stem beter te kan hoor, is ons moet ons plek inneem. Ons moet ons plek inneem. Ek gaan in my uitkyktoring staan, my plek inneem op my wagpos in die muur. En hierdie gedeelte beteken het eintlik wat hy gesê het. Weet jy wat? Ek gaan in my uitkyktoring ingaan en ek gaan my wagpos inneem. Ek gaan myself onttrek van almal af. Ek gaan wegloop van al die stemme af. Ek gaan wegloop van al die geraas af en ek gaan alleen tyd spandeer met die Vader. Dit is bitter baie belangrik, veral in 'n dag soos vandag, om te onttrek sodat ons alleen tyd kan spandeer met die Vader. Jesus het dit ook gedoen. Daar's soveel kere wat ons lees dat Jesus gesê het, weet jy wat ouens,
Ek moet nou loop, ek moet nou alleen wees, ek moet nou gaan sodat ek tyd kan spandeer met my pa. Hier's 'n paar skrifte. Luke 5 verse 16. But Jesus himself would often slip away to the wilderness and pray in seclusion. When Jesus, Matthew 14 verse 13, when Jesus heard that John the Baptist, dit was sy neefie gewees, Johannes die Doper, had been beheaded, he withdrew by boat privately to a solitary place. Tot Jesus, die Seun van God, moes sy plek inneem. Moes na die uitkyktoring toe gaan waar hy alleen tyd kan spandeer met die Vader. Het jy 'n plek waar jy tyd kan spandeer met die Vader? Het jy 'n stoel? Het jy 'n area? Sit iewers in die tuin? Het jy 'n plek waar jy alleen kan tyd spandeer met die Vader? Ja, John, jy weet nie hoe lyk my omstandighede nie, jy weet nie hoe lyk my huis nie, ek kry nie 'n oomblik van stilte nie. Weet jy wat? Ek het al geleer, die beste plek soms om alleen tyd te hê, gaan badkamer toe. Maak die deur toe, niemand gaan vra as jy 0.5 uur of wat langer in die badkamer is nie. Hulle gaan 2 of 3 keer klop en sê net, weet jy wat? Ek's nou uit. As jy nie 'n plek het nie, maak 'n plek. Skep tyd om alleen te wees met God, want dit is belangrik sodat jy van God af kan hoor. Ek weet nie of dit al met jou gebeur het nie. Maar baie keer moet ek vir mense gaan kuier by hulle huise. Natuurlik was ek nog nie by hulle huise gewees nie, so hulle gee my die adres en ek sit dit in my GPS in of baie keer volg ek net my eie pad wat nie soms altyd die regte ding is nie, maar dan volg ek en soos wat ek soek na die adres en ek kry dit nie, wat doen ek? As die musiek kliphard is, gaan ek en ek sit die musiek sagter sodat ek beter kan sien. Wie het dit al gedoen? Ek weet nie hoekom ons dink dit gaan werk nie. Dit maak nie sin nie. Ons hoor iets, maar ons het eintlik iets sien. So sit dit sagter sodat ons beter kan sien om die plek te vind. En Jesus sleutel. Om die plek met God te vind waar jy kan ervaar hoe hy praat, is dit soms nodig om die goed in ons lewe af te draai sodat ons by God kan sit en by hom kan hoor. Kom ons gaan aan. Habakuk 2 vers 1 tot 2. Ek gaan in my uitkyktoring staan. My plek inneem op my wagpos in die muur. Ek wag. Die tweede ding is, ek wag. Ek wag. Nou het jy op 'n plek gekom waar jy by jou uitkyktoring is, die plek waar jy tyd gaan spandeer met God. Nou wag ons. In ander woorde, raak stil. Sit af die musiek. Stoot weg die boek. Haal die oorfone uit. En word stil. Hier's 'n paar interessante skrifte, hoor dit. Isaiah 40 verse 31. But those who wait for the Lord, who expect, look for and hope in him, will gain new strength and renew their power. They will lift up their wings and rise up close to God like eagles, rising towards the sun. They will run and not become weary. They will walk and not grow tired. Psalm. Hierdie is wat David geskryf het. Onthou David die man na God se hart. Dit is wat hy gesê het. Psalm 46 verse 10. Be still and know. Recognize, understand that I am God. Psalm 62 verse 5. My soul waits in silence for God. My siel, jou wil, jou denke en jou emosies, wag in stilte vir God. Jy sien, voordat ons nie gemaklik kan raak met stilte nie, gaan ons nooit regtig gemaklik
kan wees om Godse stem te hoor nie. En die stilte is waar hy is, waar hy waai oor my, my beweeg. Wanneer laas het jy stil geraak? Ja, om stil te raak is moeilik. Want dan kom alles op waaroor jy dink. Het jy al agtergekom as jy probeer stil raak, dan is jy alles behalwe stil. Dis asof 'n storm hier binne in jou is. Jy dink net oor alles en soms moet ons net weer op 'n plek kom om ons uitkyktoring daartoe te gaan, stil te raak en goed te kry sodat ons weer ons fokus kan terugkry. As dit 'n skrif is, gaan weer terug na die skrif toe. As dit 'n prentjie is, gaan nou weer terug na die prentjie toe. As dit 'n kers is wat jy wil aansteek, steek die kers aan. Onthou, ons almal het 'n ander verhouding met God. Doen wat gemaklik is vir jou, hoe ook al jy God se stem beter kan hoor. Ek gaan in my uitkyktoring staan, my plek inneem op my wagpos in die muur. Ek wag om te sien wat die Here vir my gaan sê, wat sy antwoord op my klagte gaan wees. Die derde ding hierso is, sien wat die Here vir my gaan sê. Sien wat die Here vir my gaan sê. Is dit nie interessant dat die skrif praat van, ek sien wat die Here vir my gaan sê? Maak jy eintlik sin nie? Maar totdat om mens die volgende ding snap, wat gebeur as ons die skrif lees? Ek sien wat die Here vir my gaan sê. Gaan in jou plek in waar jy stil kan wees met God. En dan maak die skrif oop en sê, Here, praat met my. Here, deel met my. Here, gee my 'n skrif. Soms loop ons so rond en Here, ek wil die stem hoor, ek wil die stem hoor, ek wil die stem hoor, ek wil die stem hoor. Kom ons vra dit anders, Here, ek soek 'n skrif. Here, ek soek 'n skrif. Here, ek soek 'n skrif. Want dit is swart en wit. Ons kan nie daarteen stry nie. Soms hoor ons ook verkeerd. So dit is so nodig om alleen te wees, om stil te raak en dan moet ons sien wat die Here vir ons wil sê. Vers 2, toe het die Here geantwoord, skryf my antwoord, die visioen, in groot, duidelike letters op kleitablette. Die volgende een is, skryf. Skryf. Wat ook al jy van die Here af gekry het, as jy alleen met hom is, 'n skrif, iets wat hy met jou gedeel het, skryf dit neer, sodat jy weer kan teruggaan daarna toe. Skryf dit neer en mediteer daarop. Skryf dit neer, sit dit in jou kar, sit dit oral by jou huis op die yskas, waar ook al jy heeltyd kyk, sodat jy geherinner kan word wat die Here vir jou gesê het. Dit is ook baie belangrik om dit neer te skryf, want ons gaan deur seisoene. Ons almal gaan deur seisoene. As ek vandag 'n moeilike dag het, as ek vandag deur 'n seisoen gaan wat aaklig is, en die Here gee my skrif, those who wait upon the Lord will renew their strength and they will mount up with wings like eagles. Dan skryf ek dit neer. Here, ek wag op U. Ek vertrou op U. Here, ek gee my alles vir U. En dan soos wat jy elke dag daarna kyk, geherinner word, dan loop jy deur jou seisoen. En is so belangrik dat miskien volgende jaar beleef jy weer 'n seisoen. Gaan jy weer deur 'n moeilike tyd. En dit staan voor jou en jy weet nie hoe jy dit kan aanpak nie. Maar sê, nee, wag het gou. Kom, ek gaan gou terug na daai tyd wat dit moeilik gegaan het in my lewe. Wat het God daar vir my gedeel? Hy sal my nooit los, hy sal my nooit verlaat nie. Okay, kom, ek gaan deur hierdie volgende seisoen. Kom, ek loop hier deur. Dit is so belangrik om neer te skryf wat God met jou gedeel het. Veral as jy 'n woord het.
Vooral van God af, want dit kan jou leven in die rechte richting in stoot. Kom ons gaan aan. Ek gaan in my uitkyktoring staan, my plek inneem, op my wagpos in die muur. Ek wag om te sien wat die Here vir my gaan sê, wat sy antwoord op my klagte sal wees. Toe het die Here geantwoord, skryf my antwoord, die visioen, in groot duidelike letters op klei tablette, sodat iemand wat verby hardloop dit kan lees. Die volgende een is, iemand wat verby hardloop dit kan lees. Iemand wat verby hardloop, dit kan lees. Die vraag met hierdie punt is, deel jy wat jy gelees het, wat God met jou gedeel het met ander mense? Of hou jy dit net vir jouself, sodat jou lewe beter kan raak, sodat jou lewe meer gemaklik kan raak? Of het jy 'n paar mense met wie jy die woord van God kan deel? En hierdie is ook baie belangrik, want soms moet ons, wat ons by die Here gehoor het, of dit wat ons gedink het, ons by die Here gehoor het, moet toets. Soms is het nodig om neer te skryf, die Here het dit vir my gesê, en na persoon toe gaan wie jy vertrou, onthou, moet nie alles deel wat jy by die Here gehoor het met almal nie. Hoekom? Want dan kom ons weer terug op die plek waar ons weer luister na almal anderste se stemme in plaas na God se. Gaan na iemand toe wat jy vertrou en sê, ek het by die Here gehoor, ek moet hierdie besigheid begin. Dink jy ek moet dit doen? Bid saam met my, lees saam met my, vertrou saam met my. Ek het by die Here gehoor, ek moet in hierdie verhouding ingaan. Wat dink jy daarom? Dit is so, so belangrik. Ek gaan nou vir ons 'n klip speel van 'n gedeelte van 'n onderhoud wat ek laas jaar gehad het. Die onderhoud was met Gustav gewees. Gustav het 'n hart vir mense. Gustav het 'n liefde gehad vir mense wat ek nooit verstaan het nie. En Gustav, wat my vriend is, en baie van julle ken hom, is laas jaar oorlede. En die laaste gesprek wat ek met hom gehad het, sê ek vir hom, joh Gustav, partykeer maak mense my moeg. Partykeer as ek heeltyd luister na die stories, maak het my moeg, en hy lag het en hy sê, John, bring daai mense en hulle stories na my toe, en fokus jy net op ander goed. Dis die persoon wie hy was, en hy was my persoon met wie ek skrif gedeel het. So ek respekteer hom, en ek vat wat hy sê baie, baie hoog. En dit was 'n gedeelte van ons onderhoud. I'd like to know the answer, and it's let's say I hear the voice of God, or I believe I hear the voice of God. How do I discern between if it's God speaking or is it just me? What would you say about that? Unfortunately, it's a skill that you acquire. It is not something that you can teach. You can go on the internet, and for $9.99, you can learn the 7 steps how to hear God's voice. I think there's one for $5 for $3.99. I'm not sure. But it is something that you build in a relationship. When somebody you know and that you love and you have a relationship with speaks to you, you recognize that voice immediately. But if you don't, you won't hear him. I had this wonderful experience in Israel where we went to a well and there were hundreds of sheep, and there were 3 shepherds. And then the one shepherd decided to leave and he would speak to the sheep and then starts walking. And only his sheep will come out of that big herd and follow him. They will just track behind him. It was amazing to see. But it's because they knew his voice, because they've, through a process of learning and discerning, they found that one. And there's no trick to it. It is in a relationship and not limiting yourself to the way God speaks.
If you think it's only going to be a voice, you'll probably miss all the other things he gives you. Even Saul, when God says, Saul, Saul, why are you prosecuting me? There was a big light. So not only did God speak to him in an audible sense, he also gave him a specific light, something more, something visual that he could understand and give it. So measure God's voice as an experience of his voice, not as hearing his voice, as a total experience of everything he gives to you at that moment. But it's personally and so unique. He understands. He's tuned into your soul. So his voice will make sense to your soul. But with time, you have to learn what is yours. And as we know as Christians, we need to give up ourselves so that he can be bigger, so that we can be small. And when once we make our own voices smaller, in the techniques that we learn or the different processes of building the relationship with God, you'll, after a while, you clearly will know which is your voice and which is his voice. Ek hou van die gedeelte wat hy gesê het. Hy sê, measure God's voice as an experience of his voice, not as hearing his voice, as a total experience of everything he gives you at that moment. Godse stem is nie net een stem nie. Godse stem is die totale ervaring wat jy op daai oomblik met hom het. God kan met jou praat deur natuur. God kan met jou praat deur iets wat jy gehoor het. God kan met jou praat deur iets wat jy gelees het. God kan met jou praat deur 'n storie wat iemand anderste nou net gedeel het. Dis nie net 'n stem nie. Ek dink ons moet afsluit vandag om te sê dat almal van ons hoor God se stem anderste. Wat dit eintlik sê is ons almal beleef God anderste. Ons almal hoor hom anderste. Soms kyk ons na ander mense en ons soek wat hulle het en Here praat met my in hierdie manier. Ja, dit is reg, maar in 'n manier beperk ons God se stem in ons lewe want ons soek net daai een ding. Ons soek net daai een gebeurtenis. Nee, God wil met jou en met my praat. Deur soveel meer as wat jy dink. Dis nie net 'n stem nie. Vandag is baie prakties. Hier gaan nie 'n uitnodiging wees nie. Want weet jy wat? Nou lê die werk by jou. Nou lê die werk by my. Gaan ons na die uitkyktoring toe? Gaan ons stil raak? Gaan ons tyd gaan spandeer met God? Gaan ons lees? Gaan ons skryf? Of wat gaan ons doen? Kan ek vra dat ons almal net ons oë sluit? Die vraag vandag is, het jy 'n plek waar jy tyd kan gaan spandeer met God? Is er daai stoel? Is er daai area in die tuin? Waar spandeer jy tyd met God? Ek dink dit is so onregverdig om heeltyd God te blameer en sê, Here, U praat nie met my nie, as ons nie plek maak vir sy stem in ons lewe nie. Ek dink is bitter onregverdig dat ons heeltyd vinger wys na die Here toe, sê, Here, U deel nie met my nie, U praat nie met my nie, maar die vraag is, skep jy tyd? Maak ek tyd vir sy stem? En ja, God kan met jou praat, soos wat jy in die kar is. God kan met jou praat in die werksplek. God kan met jou praat by die kerk. God kan met jou praat, waar ook al. Maar daar is iets spesiaals wat gebeur in daai stoel, in daai area, waar jy tyd spandeer met God. Dit is waar ons groei. Dit is waar ons leer. Dit is waar ons die seisoene in ons lewens gaan wen. Want jy sien, elke dag het Jesus onttrek, dalk vir ure lank gebid en toe
het hy sy dag begin. Het jy 'n tyd wat jy saam met God kan spandeer? Kom ek bid vir ons. Dankie Here dat U 'n goeie God is en dat U met ons wil praat. Dankie Here dat U in ons belang stel. Soms voel ons wie ek. Hoekom sal die Here met my praat? Kyk wat ek gedoen het. Kyk wat ek aangevang het. En nee, Heilige Gees herinner ons dat die Heilige God met elke liewe een van ons wil praat. Of jy nou voor op 'n stage staan en deel met ander mense, of jy 'n werk het wat jy heel dag agter die rekenaar is, of jy nou 'n werk het waar jy met karre of masjiene werk, of jy nou 'n werk het wat mense dalk miskien kyk en sê, "Jissie, nee. God kan nie regtig met jou praat terwyl jy dit doen nie." Herinner ons Heilige Gees dat U met elke liewe een van ons wil praat, want U stel belang in ons. In Jesus' name.